Goeiedag graad 12. Ek is Juffrou Sanet. Baie welkom by my YouTube kanaal. As jy die inligting hier nuttig vind, like en subscribe by die kanaal en stuur dit sommer aan vir jou vriende as jy dink hulle sal daarby baat vind. En dan kan jy ook die skakels na ander video's kry. Ons gaan vandag kyk na Lien se langstaanskoene en ons gaan eers kyk na die karakters in Lien se langstaanskoene. Die eerste groep karakters in Lien se langstaanskoene is die Joostes. Lien is 17 jaar oud en sy word 18. Sy is die hoofkarakter. Bram is 16 jaar oud, hy is Lien se broer. Christine is Lien se ma, sy is 'n alkoholist. Ons ken nie Lien se pa se naam nie, ons weet dat hy in die tronk is en dat hy 'n prokureur is. Die mense by Hoërskool Jacaranda, dis Lien se nuwe skool. Ons het vir Wouter, Lien se enigste vriend aan die begin. Dan het ons vir Mimi Spies, sy is in die LO groep saam met Lien. Die LO meneer het gesê hulle moet in groepe deel volgens die beroepe wat hulle eendag gaan beoefen. En Lien het gesê sy wil 'n prokureur word. Mimi Spies wil ook 'n prokureur word. En wat ons nog van Mimi weet, is dat sy 'n wit hond het wie se naam Patsy is. Dan het ons vir Sally Swanepoel, sy is ook in Lien en Mimi se LO groep. Sy wil ook 'n prokureur word. Sy is 'n bietjie terterig. She's a little bit tarty, she's the wild one. Dan het ons vir Hein Venter, hy is ook in hulle LO groep. Hy praat baie min. Hy maak later vir Tibby 'n karretjie. Tibby is een van die mense wat saam met Lien later bedel by die straat. Dan het ons vir Christian wat die klaskaptein is. Ons het vir Rietjie wat van Wouter hou. So ons nou terug kyk na wie Wouter is. Hy is Lien se eerste vriend by Hoërskool Jacaranda. Dan het ons vir Sanet, Rietjie se vriendin. Ons het vir Jani Skols. Sy gaan vir 'n audisie vir die skoolkonsert en sy gaan vir die audisie vir Rona. Dan het ons die ander maats van Lien in die klas, Jaco, Elma, John, Wian en Sors. Hulle is ook in die vertoning of die konsert. Dan het ons vir Dion, hy's Bram se beste vriend, en ons het vir Agie, hy soek saam met Lien inligting voor skool vir hulle LO taak. Dan die onderwysers by die skool is meneer Macmillan. Hy is die Engelse onderwyser en hy dra vreemde klere. Hy is so bietjie arty. Dan het ons vir meneer Brouwer, hy is die LO onderwyser. Juffrou Breitenbach is die Afrikaanse onderwyseres. Meneer Visagie is die bibliotekaris, the librarian. En dan ou Uil is die skoolhoof. Hulle noem hom seker ou Uil omdat hy so baie slim is. Dan het ons vir meneer Grobbelaar, hy is die cricketafrigter. Ons het vir meneer Moller, dis Lien se voogонderwyser, 'n registered class teacher, en hy rig die eerste rugby span af. Die mense saam met wie Lien gewerk het, onthou Lien het nou eintlik by 3 plekke gewerk. Sy het eers gewerk by die koffiewinkel, by Mali se tuin, en dan het sy by die haarkapper gewerk en dan het sy gebedel op die straat. Mali Draai is die eienaar van Mali se tuin. Agnes is die kortkelnerin by Mali se tuin en Sophie is die kelnerin met die vlegsels by Mali se tuin. Dan Dirkie en Donovan, hulle is by Millennium Creations. Hulle is haarkappers en hulle is ook in 'n verhouding en Donovan dra die broek in die verhouding. He is a leader in the relationship. Hulle bly in woonstel 401 en hulle is haarkappers, sy are hairdressers. Dan het ons vir Sue Ellen, Lien werk in haar plek by Millennium Creations. Dan het ons vir Mary Morning Glory en sy werk soggens by Creations. Dan het ons toe Lien begin bedel het. Die bedelaars is Johnny, hy het gebedel op Lien se hoek. Tibby bedel by Entertainment Corner. Roos bedel by die robot. Dan die mense wat vir Lien sien bedel, is die eerste een wat ons het is Sproet. Hy het rooi hare en sproete en daarom noem hulle hom Sproet. He's a ginger. He's got red hair and freckles. Hy gee vir Lien baie geld en hy vat aan Lien, want hy dink as hy vir haar geld vat, dan kan hy sommer aan haar vat. Dan het ons vir Muis Mondjie. Dit is Sproet se vrou, Sproet's wife. Dan het ons vir Sproetjie. Dit is Sproet se dogtertjie. Ons het vir Britney, Sproet se pop, vir Magriet. Magriet vertel vir Lien van die specials by die Spar, van die baked beans wat op special is. En dan het ons vir Siabulela en Cello. Hulle verkoop DVD's wat roofkopieë is. So those are the illegal DVDs that people copy. Dan die mense wat die Jooste gesin help, is Tannie Bets. Sy woon in woonstel 504 en sy gee vir die kinders kos. Dan het ons vir Kuifie. Sy regte naam is Gerard. Hy is die predikant, hy is the pastor. Dan het ons vir Elna. Dit is Gerard se vrou en sy is so vaal ou vroutjie. Dan die ander mense wat ons het, is oom Frank. Dit is haar pa se broer. Tannie Poppy is oom Frank se vrou. Sumarie en Sanmarie is 'n tweeling en hulle was Lien se vriende by die ou skool. Dan het ons vir Nina Groenewald. Sy was Lien se vriendin op laerskool by hulle ou huis. Dan het ons vir die Blykes, hulle woon langs Lien se ou huis, en ons het vir Henk Smit wat ook langs Lien se ou huis woon. En dan het ons vir Suster Vermeulen, Lien noem haar Perd. Sy is by die hospitaal waar Tibby is. Dan het ons vir James van Biljon, hy is die bestuurder van die rolbalklub. Dit is al die karakters in Lien se langstaanskoene. Moenie vergeet om te like en te subscribe en dalk aan te stuur vir jou vriende nie. Tot later.